Om in Amerikaanse geldeenheid te verdien in Suid-Afrika. Vat jou van 'n oos wat nou oomblik tot ag toe maar, moenie worry nie, ek spring gou in die karre gaan kry. So ek, Oliver en die kinders het nou deurgery George toe van Hartenbos af om langs die ou bultrek te kom sit vir die heel eerste keer in ons lewe en ons het nie geweet wat om te verwag nie. So, ons het bokrol gepak behalwe ons baadjies nie. Ek is nou hier gou hier by Checkers in om 'n paar snacks te kry en dit is die absolute vryheid wat dit beteken om 17 keer meer te verdien as in jou eie geldeenheid. Ek het al lankal nie meer 'n werk nie. Ek werk letterlik net van my selfoon af rondom my besige skedule as 'n besige mamma. Letterlik 14 maande terug een keer vir my aanlyn besigheid gekoop, nog geen maandelikse uitgawes gehad nie. Saam met my aanlyn besigheid wat klaar alles vir my saamgestel was en opgestel was, het ek letterlik die education gekry wat vir my elke liewe dag sê wat om te doen, hoe om my aanlyn besigheid suksesvol in die aanlyn spasie te hardloop. Ek verdien nou minimum R60 000 'n maand van my foon af. En dan wel die vriende wat vir ons langs die ou wil trek wag en sê, "Ag vriendin, bring net gou-gou vir ons 'n rol toiletpapier." So, vrek, dit kry mens nog van daai bins met die los toiletpapierrolle in. Nou dit. Nee, ons vat die mooier een. Ek kry nog 'n oproep. Vriendin, sorry, ses hotdog rolls ook en ek hoef niks in my trolley terug te sit omdat ek rondloop en budget in die winkel nie. Dit het vir my as 'n mamma myself hoes teruggegee, want ek kan nou weer sorg vir my gesin. Ek hoef nie my 18 ure werksdae te werk nie vir die minimum inkomste nie. So as jy wil weet hoe dit werk en wat ek doen en hoe jy dit ook kan regkry, sit dit vir my trek in die comments en dan deel ek met jou al die info.